Hy het onlangs die trotse eienaar van 'n Audi R8 Spider geword. Wanneer hy nie die pedaal plat trap nie, maak hy graag tyd om saam met sy vriende uit te gaan. Op die veld, ek ben Hougie is die type ou, als hy doen hy voluit. Of het nou tattoos is, of karre, of wat ook al. Maar ek denk die belangrike ding is, hy speel en hy oefen ook voluit. En dit is ook my, op die oomblik, een van die beste rugbyspelers in die wereld is. En ek het nogal baie van hom geleer die jaar. Goed soos, jy moet als jy doen voluit gaan, jy moet later enig aan hy oefen. En jy moet ook nie dat rugby 100% van jou leven oorvat. Ek meen, jy moet precies een sociale leven, jy anders op een punt gaan rugby net te veel rok vir jou en dan gaan dit negatief invloed. So ek is ek reid wat by my paar kan leer. Sy besondere loopbaan is beklemtoon deur die nominasie vir SA Jongspeler van die Jaar in 2009 en 2010. Hy was ook genomineer as SA Speler van die Jaar in 2010 en 11. Dis awesome en maar ek het dit nie een keer gekry nie. nee, dis baie cool. Ek het al my fans play of the year gekry. Wat ek dink op die tweede jaar. Hoe het dit vir jou gevoel om die eerste keer in daai trui uit te dra? Dis half iets soos wat mense nie van ander mense kan verduidelik, ja. Soos baie trots en het lekker om vir ander mense soos idol te wees, om soos mense te inspireer om beter te doen en ja, het is net soos amazing. Hy glo dat daar nie kort paaie in rugby is nie en hy volg 'n strawwe oefenprogram en die feit dat ek die dag saam met hom kon deurbring, het glad nie beteken dat daar 'n verandering in sy skedule sou wees nie. Ek dink mense dink baie verkeerd oor as een mens goed doen en jy kruip een keer een nice car of jy bly in een nice plek of jy jou kleer of whatever. Maar ek denk nie, mense is so bewus af van dat jy elke dag in die week baie keer vroeg opstaan en baie opofferings maak. Soos, ons het nog glad nie een week die hele jaar afgehad en verstaan baie keer 6 of 7 ure een dag in die son rond uitloop. Hy mag dalk ratel taai op die rugbyveld wees, maar Francois geniet graag die fynere dinge in die lewe. Een man so na aan enige vrou se hart. As mens soos op social networks so sê, as ek oor face cream en goed praat, dan vat ek bietjie abuse. Want ja, ek denk nie daar is ander ouens wat regtig al oor praat, want dit is mos half soos 'n vrouens ding. Soos die ander spelers wat jy spot? Ja, om met 'n mens mos rugby speel is dit 'n tough ding. Ja, so, maar ach, ek gee nie regtig om, heen. Dit gaan nie, as hulle enig oud en lelik is, like ek alright. So sal jy jouself sien as 'n metroman? Ja, soort van, ja. Ach, ek hou nou, ek weet, as ek nie meer na myself gaan kyk, wie gaan. So draai jy ooit sunscreen as jy rugby speel? As ek oefen, ja, ek speel nie regtig in die son, maar ja, ek doen, ja. Is jy in 'n verhouding? Glad om geheel en al nie. Ach, ek weet nie, dit is maar net moeilik, want met die travelinge en goed en ek dink maar nie, dis eindelijk maar unfair teenoor jou meisie, want verstaan, ek meen, as jy getrouwd is, is dit 'n ander story, maar ek meen, dis moeilik om 'n verhouding te laat werk, as mense so baie van mekaar aan weg is. Maar wil jy trou eendag? Wat so vraag is dit? Ja, nee, ek wil, ek hoop wel ek, jy weet, as iemand met my wil trou. Francois oorweeg om in die toekoms oor see te gaan speel, maar vir eers is hy heel tevrede in die bokkamp. Hoe hou jy dit op die grond? Dis maar net, denk ek maar normale ou en vat elke dag maar soos het kom, maar dis lekker om soos al vir idol te wees vir jongers. Da's niks lekkerder om soos vir 'n jonger seentjie soos te laat smile as jy vir hom saam met 'n foto neem of soos sy hem teken of even nie net dit, soos met charity werk. Tye keer gaan ons soms so in die week, een keer een week of whatever, gaan ons na hospitaal toe en dan gaan kuier ons maar vir die mense. Vir ons is dit net 'n halfuur van jou tyd, maar vir daai mense soos verander dit hulle hele lewe. Dis hoekom dit so lekker is om 'n verskil te maak. Hy was deel van die bokspan by die 2011 Wêreldbeker in Nieu-Seeland, waar die drie wat hy in Wallis gedruk het, dinge stukke beter laat lyk het in die bokkamp. Daar's een of twee geleenthede game wat daai spesifiek gaping of whatever oopgaan in die game. Ek was nou daar en dit kan net so hulle ander ook gewees het, maar ja, dit was nogal iets special gewees. My eerste drie, dink ek, wat ek gedruk het in spring op kry. So dit was ook baie special. Sy veelzijdigheid op die rugbyveld is duidelike bate vir sy spel, maar is sy karakter op die veld wat sy plaaslike aanhangers gaande het. Mens weet nie wanneer jou laaste game is, so ek dink ek op die veld gee ek maar net alles verstaan wat ek het. Ek val dit ook maar week vir week, ek meen, dit kan dalk my laaste game wees saterdag en in my long term, daar loop ek maar om wêreldbeker 2015 te maak.
Maar anders vat ek dit maar dag vir dag.